Goeienaand en hartlik welkom hier op die kanaal met goeie nuus in jou eie taal, waar ons vanaand weer kuier by nog 'n unieke plattelandse skool. Nou as jy 'n nuwe kyker is, onthou hier Tienersone program is die reeks wat elke week vir jou in die gerief van jou sitkamer die lewe deur die oë van 'n leerder beklemtoon wat in die platteland woonagtig is en skool gaan. Nou vanaand is geen uitsondering nie, want ons is in die ooste gedeelte van die Vrystaat hier in die dorpie Petrusstein. Nou as jy volgende keer op pad is na Reitz of Bethlehem vanaf die Vereniging Val Driehoekse rigting, dan moet jy hier verbyry en maak seker dat jy volgende keer sommer afdraai om die gasvryheid self te kom ervaar. Ek is Antonie Bogus en welkom dan vanaand by niemand anders nie as Dis reg, dis J.A. Malherbe Primêre Skool hier in Petrusstein in die ooste van die Vrystaat. Vanaand kyk ons na hulle soliste van hulle kultuuraktiwiteite en ons vind sommer meer uit oor die skool se ontstaan wat eers in oorsprong natuurlik 'n koshuis was en wat toe natuurlik omskep is in die skool waar ons vandag hier 'n draai maak. Alles en nog meer net hierna, so bly net waar jy is. Dan kyk ons wat hierdie leerders alles vir die volgende halfuur vir jou te sê het en wat hulle graag met jou wil deel daar by die huis. Hallo, my naam is Jani. Die skool wat ek van hou is J.A. Malherbe. Dit is baie lekker hier want my maatjies is vriendelik, dis lekker hier om te leer. En as ek groot is, dan wil ek 'n boer wees. Hallo, my naam is Musia Hlongwane en ek wil graag eendag 'n rugby speler word. Hallo klas, ek is Bok van Blerk en ek hou van die skool omdat ons juffrou ons so baie kwaai is en laat ons baie stil is. En ek hou van ons rugby want by ons rugby kan ons lekker speel en ons kan die ander spanne wen. Hallo, my naam is Atika. As ek groot is, wil ek 'n dogter wees. Ek hou van die skool as ek buite speel en werk. Hallo, my naam is Tertius en eendag wil ek graag 'n cricketspeler word. Hallo, my naam is Dewald. Ek hou van hierdie skool want ons is baie goed met rugby en my maats is baie vriendelik en ek wil eendag 'n rugbyspeler word en 'n boer. Goeienaand kykers, ek is Koos Bronkhorst, ek is die prinsipaal van J.A. Malherbe Primêre Skool. Ons skool het in 1995 probleme opgetel deurdat 'n klomp van ons onderwysers het bevorderingsposte gekry en in begin 96 het ons 4 matriekonderwysers nie gehad vir klasse nie en toe moet ons noodgedwonge 'n besluit neem rondom die hoër- en laerskool en ons het besluit om die laerskool te skuif aan die begin van 1996. In daardie tydperk het ons toestemming by die departement gekry dat ons die multikulturele dubbelmedium skool kan begin, wat op 6 Mei in 1996 ingewy is. Die skool roem daarop dat ons 'n baie sterk akademiese skool het wat 'n hoë premie plaas op ons akademiese prestasies, waar ons kinders van hier af na verskeie skole in die gebiede gaan, naamlik Bethlehem, Kroonstad, Frankfort, Reitz, Heilbron en party van ons leerlinge gaan ook na Grey College en Oranje Meisieskool in Bloemfontein. Ons kultuur staan op hierdie stadium baie sterk deurdat ons aan gereeld aan kunswedstryde deelneem waar ons kinders gereeld baie goed presteer en ook aan die ATKV redenaarskompetisie waar ons al 'n Vrystaat wenner gehad het en wat ons hierdie jaar weer 'n kandidaat het wat aan die Vrystaat been deelgeneem het. Vir ons skool is dit besonder belangrik dat die kinders aan sport moet deelneem en daarom is dit verpligting dat leerlinge moet aan 'n somersport en 'n wintersport deelneem. Ons somersport is dan nou atletiek in die begin van die jaar en ons wintersport is dan rugby en netbal, as ook landloop en tennis. En ons het ook in hierdie tyd verskeie atlete gehad wat besonder goed presteer het, as ook rugbyspelers wat in die Griffinspan opgeneem is, sowel as leerlinge wat van hier af na Bloemfontein gegaan het wat in die hoërskool Kruiwenweek gespeel het, as ook SA skole spanne gehaal het. Wat ons plattelandse kultuur aanbetref, maak ons voorsiening vir alle bevolkingsgroepe en wat vir ons lekker is, is dat ons leerlinge baie goed integreer met mekaar en dat ons 'n klein spannetjie is. Ons skool is rondom 100 leerlinge van graad 1 tot graad 7 en ons kleuterskool het so 48 kinders wat 2 tot 3 jaar en 4 tot 5 jaar as ook 'n graad R klas insluit. Dit is vir ons baie belangrik om kinders in die wêreld te stuur wat gebalanseerd is en daarom is dit vir ons 'n Besonderse voorreg ook om te kan sê dat ons skool se akademie en kultuur en sport is geskoei op twee bene, naamlik die verhouding met ons ouers en die onderwysers en die kinders. Dit is vir ons ook ontsettend belangrik dat die beheerliggaam ons skool moet bestuur na die beste van hulle vermoë, en ek dink die samehorigheid by die beheerliggaam en met die ouers maak ook dat ons ons fondse so laag as moontlik kan hou. Ons het twee groot fondsinsamelings, naamlik Aardappel Golfdag wat ons het, wat ons hooffondsinsameling is, wat spelers van heinde en verre kom, selfs van die Sandveld en ook van Nelspruit en van Durban, wat hier kom speel op hierdie betrokke dag. En dan het ons ook aardappels wat die skool self plant en bemark in ons eie aardappelsakkies, die Yummy aardappels. Die skool se kontakbesonderhede is, die telefoonnommer is 058 871 3151. Die faksnommer is presies dieselfde. En dan die skool se webadres is jamalherbe@webmail.co.za. Wat wil jy vir al hierdie mense vra wat vanaand vir jou kyk om net vanaand vir jou te kom doen? Stem vir my. En wat wil jy vir hierdie mense vra om net vir jou te kom doen vanaand op die program? Om vir my te kom stem. Asseblief stem vir my. Wat wil jy vir daai mense vra om vir jou te kom doen vanaand op die verhoog? Ook om vir my te stem. Stem vir my en luister wat ek sing. Wat wil jy vir almal by die huis vra om net vir jou te doen vanaand? Om vir ons almal te stem. Stem vir my. Wat wil jy vir almal vra om vir jou te kom doen op die verhoog? Net om vir ons almal te stem en net dankie te wees dat ons hier kan wees vandag. Nou ja, Suid-Afrika en Namibië, een van hierdie deelnemers gaan vanaand die stryd verder aanpak in die grootste skole sangkompetisie in die land en ook in Namibië. Wie gaan vanaand ry en wie gaan gelukkig genoeg wees om te bly in hierdie kompetisie? Wel, daar's net een manier om uit te vind, bly net waar jy is, want aan die einde van vanaand se program, dan kyk ons wie die stryd verder aanpak vanaf Petrus Steyn hier by J.A. Malherbe Primêre Skool na die finaal toe, waar meer as 1500 mense vir hulle wag by die finaal met 4 beoordelaars. As ek groot is, wil ek 'n army man wees. Ek wil net dankie sê vir al die juffrouens en meneer wat hulle vir ons by die skool doen. Baie dankie juffrouens en meneer. Hallo almal, my naam is Patience. Ek is in graad 4. Ek hou van hierdie skool want dit het baie sporte en ek hou van daardie sporte wat ons kan wen en hierdie skool leer vir ons. Hallo, my naam is David Prins en ek wil graag hallo sê vir my ma en Johanna. Hallo, my naam is Tara. Eendag as ek groot is, gaan ek 'n veearts raak. Hallo, my naam is Celia. As ek groot is, wil ek 'n boer word. Hallo, ek is Sipa Malindi en ek wil 'n cricket umpire word. Hallo, my naam is Lou, maar ek like om by skool te wees want dit is lekker by die skool. Hallo almal, my naam is Kobus en ek wil net 'n Christelike boodskap stuur. Die Here sal altyd by jou wees en jy moenie bang wees nie. Jy moet vir hom elke oggend en elke aand vra dat hy kan veilig wees in die nag en dat jy kan slim word eendag. Die personeel by die skool is baie toegewyd en ek wil ook baie dankie sê vir die geleentheid wat ons skool het om dan aan so 'n kompetisie deel te neem. Ek dink dit is vir die kinders belangrik, maar dit is ook belangrik dat 'n mens blootstelling vir die kinders gee en daarom is ons besonder dankbaar dat ons in hierdie tydperk kan deelneem aan hierdie tienersone en dat ons vir die kinders die geleentheid kan gee om ook uit te styg en hierdie geleentheid te kan gebruik om hulle self te vernuwe.